Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vandag was die een helfte van Suid-Afrika onder sonnige toestande geleë, terwyl die suidelike dele van die land gedeeltelik bewolk gebly het met 'n klomp hoëvlakwolke wat in 'n oostelike rigting oorbeweeg het. Daar is ook 'n skerp boligtrog wat vanuit die suide nader gekom het en vanaand word daar ligte reënbuie verwag langs die suidkus en dit sal ooswaarts uitbrei na die Oos-Kaap vannag. Agter die laag is 'n hoogdrukstelsel besig om in te rig oor die oostelike dele van Suid-Afrika. Dit sal môre koeler toestande tot gevolg hê in KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap, die Vrystaat en selfs ook dele van Noordwes en die Noord-Kaap, maar dit gaan warm en sonnig bly oor Limpopo en Gauteng, terwyl 'n aflandige sirkulasie ook sorg vir hoër temperature langs die Weskus. In KwaZulu-Natal verwag ons koue toestande in plekke, Kokstad met 'n maksimum van 12 grade, 18 in Pietermaritzburg. Daar kan oggendreën voorkom langs die Ooskus en dit sal ook koud wees oor die hoogliggende dele van die Oos-Kaap met 'n maksimum van 11 grade in Elliot, Graamsstad met 'n maksimum van 16. Sonnige toestande langs die Suid-Kaapse kus, 10 grade in Mosselbaai aanvanklik met 'n maksimum van 18. Gedeeltelik bewolkte toestande in die oggend in Oudtshoorn, maar 'n heerlike sonnige dag lê voor in die Suidwes-Kaap met maksimum temperature bo 20. 'n Warm dag in Alexanderbaai, 28 grade, maar dit sal koel wees oor die suidoostelike dele van die Noord-Kaap en koud in Koelsberg met 'n maksimum van 13. In die Vrystaat verwag ons ook koeler toestande in die suide, maar in Welkom 'n heerlike dag met 'n maksimum van 20 grade. Bietjie koeler as vandag oor die suidelike dele van Noordwes, maar dit bly warm in Zeerust en Rustenburg met temperature van 27. In Limpopo verwag ons ook môre 'n baie warm dag in die Laagveld, 30 grade in Lephalale, hoër 20s vir Bella Bella en Modimolle. Ook die Laagveld van Mpumalanga voordat die koeler lug in die aand instoot, hoër 20s vir Skukuza en Bombela en toestande bly onveranderd in Gauteng met 'n maksimum van 26 grade in Pretoria en 23 in Soweto en Vereniging. Die suide van Namibië bietjie koeler as vandag met 25 grade in Keetmanshoop. Dit bly warm langs die kus met temperature van 28. Verder noord verwag ons 'n baie warm middag in Oshakati en Okakuyu. Die wind gaan môre sterk uit die suidweste waai in Durban en Richards Bay. Ligte wind oor Gauteng met 'n matige suidoostewind vir Bombela en ons verwag ook ligte wind in Kaapstad. Teen Dinsdag raak het warmer oor die westelike dele van die land en heelwat koeler in die noordooste met temperature van 22 in Pretoria en teen Woensdag kry Kaapstad 'n temperatuur ou hupstootjie en verwag ons 'n maksimum van 29. Dis al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die aand.